Goeiemiddag almal, welkom by Christelike Padstal saam met my François. Vandag het ons 'n gas, Esney, my dogtertjie. Soos ons weet, dis 'n lang naweek wat voorlê. So ek wil vra dat ons sal bid vir ons huisgesin, ons bid vir ons families, ons bid vir almal saam met wie ons in 'n straat bly. Ons bid sommer vir ons hele gebied waar ons in bly. Dat die Here met elke een sal wees waar hulle sal reis, waar hulle sal wandel, dat die Here vooruit sal beweeg en hulle paaie vir hulle gelyk sal maak en hulle sal beskerm. Want ons weet die vyand loop rond soos 'n brullende leeu op die uitkyk vir wie hy kan verslind. Maar die goeie nuus is, ons is almal ligdraers van die wonders van die Here, man. Ons is almal ligdraers van die evangelie van Jesus. Ons is almal ligdraers van die goedheid en die guns van die Here. So kom ons wees daai ligdraers in die gebiede waar die Here ons gesit het. Nou die Heilige Gees kleef, glo ek, kleef aan ons vas soos 'n magneet. En ons weet 'n magneet trek voorwerpe na hom toe aan. So dis nie per toeval wanneer mense sommer net na julle toe kom en begin praat oor hulle lewe of sommer net 'n gesprek aanknoopie. Dis die Heilige Gees wat daai persoon aantrek na u toe, want u sit met 'n woord van verlossing vir daai persoon. U sit met die deurbraak gesprek wat daai een nodig het. Daai een wil sy hart miskien al lank al vir die Here gee. En al wat u moet doen is sê die Here het jou lief vir daai ommekeer om plaas te vind. Maar baie keer stoot ons die mense weg wanneer sulke dinge gebeur. Maar kom ons wees sy ligdraers en ons versprei die woord van verlossing vir die mense, want dit is wat ons is. Ons is ligdraers familie. So dit is my storie vir vandag, saam met ek en Esney. So van my kant af wil ek sê geseënde naweek vir julle, man. In alles wat julle doen, raadpleeg die Here, want hy is die beste raadsman. Ons is geneig om raad te vra by familie. Die Here is die beste raadsman. Dit is my boodskap vir julle vandag. Geseënde naweek, tot die volgende keer op Christelike Padstal. God seën.